Dit is eintlik heel maklik om by 'n huis in te breek. Elke woning het 'n swak plek. Jy moet net leer om te kyk. En wanneer jy eers binne is, is dit eintlik heel maklik om jouself in iemand anders se blyplek tuis te maak. Die bank, die sitkamer, 'n sagte bed, of sommer net 'n koue vloer. Die moontlikhede is oneindig. Dit voel dalk vreemd in die begin, maar lag raak jy gewoond. Dit is eintlik heel maklik om die huismense se klere aan te pas. Soms staan jy verbaas. 'N jas of 'n hoed of skoon onderklere. Vat dit saam. As jy later pad gee, 'n mens weet nooit. Dit is eintlik helemaal maklik om 'n maaltyd voor te berei met geblikte kos. Dan het die goed al lank al verval. Daar is nie 'n wet wat jou verbied nie. Vreet soos 'n koning aan konfyte, pasta en rys. Of suip jouself simpel aan die whisky en wyn. Maar moet nooit heeltemal uithaak nie. Jy is 'n gas in 'n vreemde mense plek. Gedra jou so. En wanneer jy, enkeling, gaan sit aan die hoof van die eetkamertafel, is dit eintlik heel maklik om met jouself te gesels. Met jouself te argumenteer selfs. Kyk na die familiekoppe in die rame, die ornamente en die leesgoed. Praat met jouself soos in 'n dialoog. Lach vir jou eie grappe. Maar nie hemel weet, niemand anders gaan vir jou lach nie. Dit is eintlik heel maklik om elke paar aande in 'n ander bed te slaap. Jou lyf raak gewoon daaraan om nie gewoon te raak nie. Dis mes al die kussings wat jou pla, vat dus altyd jou eie saam wanneer jy iewers inbreek en beplan om oor te slaap. Dit is eintlik heel maklik. Alles op die ou end is so blerry maklik om te vergeet. Alles het nou al 10 jaar sedert daardie virus ons kom leer het dat niks ondenkbaar is nie. En die een daarna, en die een na daai een, en daai een, en daai een, en daai een, en... Dit is eintlik helemaal maklik om op te hou wonder, hoekom leef ek? En nou... Dit is eintlik heel maklik om te vergeet waarom ek vanaand by hierdie huis ingebreek het. Was ek honger? Was dit vir die slaapplek? Of is dit sommer uit gewoonte, uit alleenigheid? Nuchter weet waar is die nuchterheid. Dit is eintlik maklik. Een alleen. Maar maklik. Heel maklik.